Goeiedag dames en heren, mijn naam is Kobus Tron en ek is een bedienaar van die heren wat ook optree as een motiveringsspreker en levensafrigter in die mark, in die sekulêre mark. Ek wil oral inkom en allemaal help. My doelwit is om mensen te helpen om suksesvolle en gelukkige koninkrykskinders van die heren te wees, te word en te bly meer as oorwinnaar in elke area. En ek is so opgewonde oor hierdie geleentheid wat nou kom, waar ek binnenkort gaan praat by Kruiskyk Theater in die strand, en ek gaan op twee woensdae, op volgende woensdae, kom bedien en bykie praat en focus op die bonatuurlike gawes van die Heilige Gees, en hoe hulle tot beskikking is vir elke persoon, vir elke area van jou leven om te help, en dan ook wil ek eindig met hoe om die stem van die Heilige Gees reg, wat hierdie gawes eintlik aktiveer, reg, hoe om hierdie stem te onderskei. Ek kan nie wag nie om vir julle het oor te dra nie en werklik julle te verryk en te inspireer om toegewyde en meer suksesvol en gelukkige kinders van die Here te raak. Ek gaan optree en bedien op die 5de, die woensdag aand, April, 5de April, en dan weer op die 12de April, en die adres is 131 Main Road, Strand, Kruiskyk Theater. Kom asseblief, kom luister, kom met 'n oop gemoed en laat toe dat die Here jou bedien. En ek beloof vir jou, jy gaan nie dieselfde wees nie. Jy gaan 'n uitstap, 'n ander mens, verryk met tools in jou hande. Die Here seën jou, sukses en geluk vir jou. Amen.